Sy eerste rooi velskoene? Wel, dit was 'n geskenk van 'n vriend, Boet van der Hoeven, 'n kunsonderwyser van Oudtshoorn. En ek sien hierdie skoene en ek dink dit is fantasties want dit is amper soos, jy weet, soos Elvis gesing het van Blue Suede Shoes en jy weet ek het as kind Elvis in Blue Suede Shoes en pink sokkies en dit is 'n ek dis nou my Suid-Afrikaanse Blue Suede Shoes. Toe skryf ek vir hom, ek sê baie dankie vir die skoen. Baie dankie een vir 'n geel pampoen, twee vir 'n rooi vel skoen. Hoe lekker kry ek nou, baie dankie vir die skoene. En dit, later word dit een groot treffer vir my. Ek onthou. Een vir geel pampoen, twee vir rooi vel skoen.